klei het nie 'n wil nie. Jy maak dit soos jy dit wil. Sê my wat fout is, dan fix ons dit. Hulle is nog besig met haar. Hoe het ons dit hier gekom? My ma het question al klaar vir my, wil jy nie vir my support nie? Ek het nie nodig om myself te explain aan jou nie. Doen wat ek gesê het jy moet doen. Kelders van Geheime, weeksaande om 6:00 op ETV.